my geschiedenis met Nederland en Vlaanderen kom 'n lang pad. Christa Stein en ek was in 1988 vir die eerste keer hier rond gewees, en so deur die jare, so dankbaar, ons altyd weer geleenthede, en nou ja, ons is nou weer hier met twee programme, hoofsakelik, dit is Jacques Brel, Bonjour Monsieur Brel, en natuurlijk Koos de Plessis, Doop is nie dood nie, saam met diezelfde muzikante, namelijk Susan Mouton op cello, en Shani Jonker, wat klavier normaalweg speel, die accordeon ook, en ons reis nou letterlijk op en af hier in die Lala. En ons het die geleentheid gekry om ook onder andere, omdat ek al vir Ingrid Glorie jarenlang ken. Ingrid is die hart en siel achter die Week van die Afrikaanse Roman en sommer die hele klomp ander dinge wat met Suid-Afrika te doen het. Maar Ingrid is die een wat die ding in die gang gekry het en wat ook vir ons die geleentheid gegee het om vanavond hier te wees.